wat ons kan nie mooi bly aan die stad te hoor. Stap ons nog in die volgende waar jy gemakkelijk staan, hoor. Hoekom moet Sientjie skool toe gaan? Daar was eenmaal een teddybeer. Hy het gesê, dit is swaar om te leer. Hy loop toe van die skool af weg. Ai, jy sleg. Dames en here, ek dink hierdie teddybeer se naam was Rikus. Rikus Pretorius. My juffrou Liesel by Anton van Wouw Pretorius het vir ons klas hierdie gedig gelees en dit het my laat wonder. Hoekom moet Sientjie skool toe gaan? Dames en here, ek wil eendag 'n boer word. Ek hoef mos nie te wat lees, om skryf op die skape en die beeste in die weg, of om te weet wat se kleer die trekker is om dit te kan ry. Toe juffrou vir ons verder lees, het ek geweet, meneer Rikus, Sientjies moet skool toe gaan. Nou gaan ek vir die twee redes gee, hoekom ek so sê. Mutie deed die vatu, sy boeksak en sy brood en gooi dit in die stoot. Dit was iets wat hy nie moes doen. Een man sal moes honger word. Ek sal nie kan speel as my ma in die vol is. My mama pak elke dag vir my die lekkerste kosblik in skool toe. Met 'n gesonde broodjie, 'n lekker appel en 'n lekker koek om speeltyd te kan eet. Dames en here, ek is volgende jaar in graad 1 en ek weet mos hoe lyk die kosblikke daar van die maatjies in my mama se klas. Heerlik, dames en here. Heerlik. As ek nie skool toe gaan, sal my mamas nie in my sulke lekker eetgoed kan inpak nie. En wat sal dan van my word? My tannie se siel is 'n kundige. Mama sê, dis sy tannie wat baie van ons hou. En sy sê, kinders, veral seuns, elke dag baie gesond kan eet. Nee, wat? Ek sal na moed skool toe gaan, sodat ek gesond kan eet en spiere vir haar billetjie na toe kan bou. Toe Jutie dit weer verder loop, sien hy 'n waterplas en besluit, hier spring ek in, op 'n bordjie langs die stoot. Dan hierdie woorde klaar en groot, gevaar vir mens en dier. Die water hier, maar die kon nog nie lees nie en kon toe nie versigtig lees nie. Ladies and gentlemen, the second reason why we have to go to school is to learn how to read. I know we don't have to read or write to work with animals, but what if my animal gets sick? How will I know what medicine to give to them? How will I know how to fix the tractor? My uncle, the inventor, is a farmer. I asked him about this and he told me, I'm a farmer, but have to go to school. They would teach me how to read and speak English. If I have to fix the tractor, I can Google in English and do everything I need to know.
trouble as a farmer, but most important of all, I'll miss out on a lot of lunch boxes. Farmer's in here. See his boots for the corn. Gelukkig was hier de baby weer zijn papa en die school. En hij kon eens inschrijven. Hij volgde hem bij de jeugdjes en vindt zijn zinbaarheid in een woordje weer. Hij vat hem de school toe en hier hem eens inschrijven. En zo begon hij